hy maak al die lieflike dinge en hy doen dit so wonderbaarlik en jy is so spesiaal vir hom. Sê dit gou so langs jou, voor jou, agter jou en jy liewe inluisteraar, sê dit vir die naaste aan jou, as dit net jou voor, sê hy is baie goed vir my. Prys die Here, baie welkom. Baie welkom elkeen huis van die Here. Baie welkom ons liewe inluisteraars, mag die Here u baie redelijk seën. Nou ons gaan lekker diens hou vanmôre. Gaan die naam van die Here groot maak. Ons dink baie spesiaal ook aan hulle wat siek is. Dink aan Johan Dreyer wat op pad is daar van die Weskus af op pad na sy ma wat in die hospitaal baie ernstig is. Die dokters laat weet dat hy deurkom. So hulle is op pad na sy ma toe, sy baie ernstig siek. So ons tree ook in vir hulle en dan ook dink aan Willie Dalton hulle. Hy was by my in die gemeente gewees. Sy dogter het motorfietsongeluk gehad. Ek nou net sien dat so sy dit toe nou soos in ICU, maar sy het nou net ongelukkig dit nie oorleef nie. Bid ook vir Willie Dalton hulle en die Here ook by hulle sal staan. Mag die Here hulle krag gee. Maar ek wil vanmôre vir jou sê dit ook so langs jou. Jy is baie spesiaal. Hoor, hoekom sê ek dit? Hoekom sê ek dit? My broer en suster, kom ons wees eerlik. Kom ons sê nou, daai meisie het net op die motorfiets geklim. Sy het nooit weer teruggekom nie. Maar weet jy wat? As ek en jy vir mekaar sê, jy is spesiaal, jy is kosbaar, kan ek en jy sê, weet jy wat? Ek onthou, voor hy gegaan het ek nog dit vir haar gesê. Weet jy wat? Ons vir mekaar liefde gee terwyl ons kan. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dan kan ons vanmôre weer uitroep, die liefde van Jesus is wonderbaar. Dankie vir u kosbare, goddelike, wonderlike liefde. Dankie dat ons môre weer eens, Here, 'n nuwe maand kan begin in die Here. 'n Maand kan begin en sê, waarlik waar, die Here het ons deurgedra tot hiertoe. Maar Here, hierdie Sondagmôre wil ons sê, baie dankie vir 'n voorreg wat ons het om saam te kan wees. Dankie vir die musieke wat speel. Dankie vir elkeen wat opgekom het. Here, ek bid dat U by elkeen sal stil staan. Dat ons vanmôre sal ontvang uit die hand van die Here. Dankie Here dat ons weet, ons is spesiaal vir U. Maar Here, U is so baie spesiaal vir ons, want U tel ons uit die dode. U sit ons in die lewe. U verander ons droefheid in blydskap. U verander ons trane in gelag. En daarom kan ons vanmôre sê, ons dien 'n groot God, 'n God wat omgee, 'n God wat verstaan. En ek wil bid, Here, vir elke huisgesin, vir elke familie, vir elke individu vanmôre. Here, ek wil bid dat U by hulle sal stil staan. Here, daar vanmôre 'n omkeer sal wees. Bid vir Johan Dreyer se moeder wat baie ernstig is. Bid vir daardie omstandighede daar. Here, dat U ook daar by hulle sal stil staan. Here, wil U dat hulle se kind wat Here gaan dit bid ook vir daai familie vanmôre. En so wil ek bid vir elkeen van ons hier wat hier staan. U ken elke huis, U ken elke omstandighede. En dankie dat ons ook vir ons inluisteraars kan bid en sê, dankie vir môre wat ons gesê. Ons bid en weet en glo en vertrou. Die Here hoor en antwoord, geloof sy naam. Amen. Prys die Here, kom ons sing weer net saam. Wonderful love.
'n mens is die een oomblik daar en die volgende oomblik is jy in probleme, en die volgende oomblik is jy nie meer daar. En een dinsdag aand, by 'n biduur jare gelede in Bidbank, ek dink dit was 'n biduur aand, en het dan die Bennett sê, sy voel ons net bid, en vir hulle wat ver ry. Nou ons het so, daai jare, die 74 daarom, het ons so 40, 50 kilo's dan net op gelei. Maar ons het nie 'n diens soos die Vrydag aande, Sondagmôre, Sondag aande gery. En die Dinsdag aand sê dan die sy voel ons bid vir hulle wat ver ry. Sy voel nie lekker aan. En ons ry by die kerk weg. Gebid, ons ry by die kerk weg. En net so by, naby een van die mynpaaie wat oorgaan. By Kloewers, ons daar kom, ry ons, en die volgende ons soos 'n kar kom van hierdie kant af, en ons staan remme aan, en die kar kom en hy stop, hy oor die pad kry, hy kon nie sy remme kry, maar 'n sprongpad wees, en toe hy so stop, as Gert daar deur oopmaak, 'n venster agter die tap, sê hy, kar so op sy bonnet. Hoe naby is dit? So ver? So ver kom hy, maar ons stop, toe ons sê die kar gaan nie stop nie. En hy ren en ons ren, en toe ons stop op die pad, toe staan hy so skerp weer op venster opmaak. Gebed verander sake. En vanmôre voel ek wil ons mense wat ver ry. Ek bedoel julle hele dag van Marke dan, my tannie hier wat ver kom. Weet jy wat, ek dink daaraan, vanmôre wil ek vir julle insies. Mag die Here se hand oor julle wees, spesiaal my suster daar van die Kaapskant af kom baie daar kom saam met ons môre saam elke. Ek wil vanmôre sê, ons wil vanmôre vir die Here sê dankie. Ek ben ouers en Vloei, hulle het net so ietsie in die hospitaal gaan betaal, jy weet so, hulle het net so, ek het ons begin in die hospitaal gewees, net gaan kyk hoe lyk het daar so ons kan later terugvoer kry, hoe lyk het in die hospitaal, so ou wat baie welkom met die hospitaal, Vloei, welkom met die hospitaal, sy sê die kos is ok gewees, baie welkom julle, en dan wil ek dit môre vir hier sê, baie dankie, Suster Marina, ons, daai vrou het deur 'n baie groot operasie gaan, Marina, ons is bly, jy is hier, ou Jan, asseblief, jy baie geduld gebruik, as baie sterk, maar vanmôre voel ek, my broer en suster, ons wil vanmôre, voor ons gaan aangaan met die dinge, wil ek hê vanmôre, kan ons nie opstaan, iemand opstaan, en ons mense, kan ek net vra, ons mense wat ver kom, so my broer toe hulle daar agter, my Daniel hier voor, om Johan sal jy sommer hier voor by hierdie mense, staan so agter hulle, lê Johan so op hulle, asseblief, my broer toe daar agter, wil jy soos, hierdie ja, broer, die broer by jou, daar by jou broer, die suster daar by julle, as Johan daar op lê, daar sê, weet ek nog, sê, die kom nog ver, die kom nog, as hulle wat ver uitkom, doen hulle het Marke na, dit is wanneer jy sê, ok, dit is ons mense wat ver, maar weet jy wat, en nou my broer en suster, wil ek vanmôre hê, ons gaan bid, kan die diens uitreg, vanmôre wil ek hê, jy moet net gaan, by iemand gaan staan, net agter iemand gaan staan, ons dink met tannie Annetjie Nel, wat nie baie lekker is nie, iemand het agter water gestaan, na tree ons in, Vernie, sal jy agter water gaan staan, daar agter, heel agter jou, as ek nie Vernie, heel agter Maarten, vir tannie, vir die tannie tree ons daar sê, ek wil vanmôre sê, ek wil graag hê, my suster, sal jy agter suster, ja, Brian, vroukie daar, Marina, hy, oud, is racisties nie, Arie, agterkom, hy was daar so baie, dankie, terwyl die muziek van ons saggie speel, ek wil hê vanmôre, as jy voel Here, ek voel vanmôre, ek het nodig dat Here kan, dan jy wil hê, dat hy bedrag gaan staan, daar,
Baie dankie. Vanmôre wil ek vra my broer, suster, terwyl die musiek as ek speel, wen julle. Vanmôre voel ek, halleluja. Suster Sontie, sal jy my agterdaai, suster, ons daar asseblief. Oh Lord my God. Oh Lord my God. Moet jy my agter elke gaan staan asseblief. Agter elke asseblief. Oh my God. Liewe inluisteraar, waar jy ook al mag wees. Vanmôre wil ek sê, jy sê, Here, ek gaan deur storms. Ek gaan deur situasie, dankie my kind. Jy gaan deur storms. Hier is mense wat deur storms gaan. Sê dan, die bekommernis in Here bekend vanmôre. Jou roep en sê, Here, ek weet nie wat ek kan doen wat nie. God gee om vir jou vanmôre. Prys sy kosbaar. My oomie, wil jy net agter hierdie jongman kom staan asseblief. Asseblief ek vanmôre vir jou sê, Sena, hoor vanmôre. Die hand van die Here is nie te kort om te help. Die oor van die Here is nie te swaar om te hoor nie. Prys sy kosbare naam. Oh Lord my God. Here, dankie dat ons vanmôre terwyl die musiek speel. Vanmôre kan sê, Here, dankie. Dankie vir die antwoording van gebed. Dankie dat U hoor. Dankie dat U antwoord. Dankie dat U voorsien. Dankie dat U genees. Dankie dat U onderneem. Here, wat die behoefte in hierdie gemeente mag wees, in hierdie gehoor mag wees. Here, hier sit daar mense wat voel, ag Here, as daar net iemand is wat ook sy hand of haar hand op my kan kom lê, wil ek vanmôre bid dat die Gees van God oor hom en haar vader sal word. Here, wat ver ry ons streef vir hulle in vanmôre. Maar Here, ek bid vanmôre U beskermende hand oor elkeen wat hier is. Here, U is die hartekenner, U is die niereproewer. Here, U sit daar iemand wat sê, my Here, my God, ek het vanmôre nodig om aangeraak te word. Ek het nodig, Here, 'n aanraking met die hand van die Here vanmôre. Nodig vanmôre die hand van die Here oor my uitgestrek word. Daar's 'n ou woord wat sê, touching Jesus is all that matters. And my life will never be the same again. Ek bid, Here, vir 'n aanraking in elke liggaam, in elke gees, in elke gemoed vanmôre. Breek elke band, verbreek elke ketting vanmôre. Here, raak aan, genees, verlos, voorsien, onderneem. Here, ek draai die gehoor vanmôre aan U op. Ek draai elke luisteraar aan U op, dat die kragtige hand van die Here oor hulle uitgestrek word. Here, dankie vir 'n aanraking. Die bloed van Jesus pleit ek oor elke huis, oor elke familie. En dankie, Here, U breek elke band, U verbreek elke ketting in die kosbare naam van Jesus. En ons eer U daarvoor. Baie dankie, Here, baie dankie. Prys sy kosbare naam. Dankie om jou hand, dankie my oom. Prys die Here, baie dankie, neem die sitplek. Daar, oh Lord my God. Baie dankie om jou hand, dankie my oom. Ja, ons het daar allemaal wil die gistermiddag ons ek ook, maar ons uitgewees en nie lekker gevoel nie. Maar as is hier vanmôre. Yes. Sluit net die oor vir 'n paar oor en sê dag. Sê vir hom, Jesus is all I need. Is all I need. Oh yes, Jesus is all I need. Jesus is all I need.
Halleluja, baie dankie, neem die so lekker. Prys sy kosbare naam. Ek wonder net voor, dis my nagmaalddiens vanmôre. Maar ek wil hê julle ook kies bly nie vir oomblik. Ek wil vanmôre sê, hier is mense wat deur seer, deur moeilike situasies gaan. Terwyl ek vanmôre so bid, my liggaam nie lekker nie, gister nie lekker gevoel nie. En toe ek so Here, daar's mense wat ook emosioneel seer het vanmôre. En daar's 'n ou liedjie wat sê, touching Jesus is all that matters. Al wat ek en jy nodig het vanmôre, is aanraking van ons lewende God. Jy sit vanmôre en sê, Pastor Attie, jy ken nie my storie. En dan kom jy, luister jy na iemand en sê, Here, maar sy is groter as myne. Maar vanmôre vir jy sit mense wat vanmôre sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek het genoeg gehad. Ek is seer. Ek is teleurgestel. Ek is pyn. Maar vanmôre wil ek vir jou sê, somebody cares for you. His name is Jesus. Iemand gee om vir jou vanmôre. As dit vir jou moontlik is, vat net die persoon langs jou se hand. Weet jy wat? Vanmôre wil ek bid vir hom en haar wat vanmôre gevoel het, Here, ek het seer. Here, ek weet nie hoe nie. Here, ek voel, ek wil nagmaal gebruik, wil nagmaal bedien vanmôre, maar ek voel, Here, so onwaardig. Ek voel, Here, ek is skaam, ek is seer, ek is hartseer, ek is teleurgestel. Noem dit net wat u wil. Kry daai woorde skat in. Maar vanmôre wil ek jou sê, hy is groter as jou probleme. Hy is groter as jou omstandighede. Hy is groter as jou seer. Hy is groter as jou teleurstelling. Teleurgestel. Miskien het jy iemand teleurgestel. Miskien het jou teleurgestel. Miskien het jy iemand seer gemaak. Miskien het jou seer gemaak. Maar vanmôre wil ek vir jou sê, hy gee om vir jou. Hy tel jou op en hy maak jou heel vanmôre. Ek wil nog julle vir daai liedjie kan kry. Tel my op en maak my heel. Is dit nie die gebed van jou hart, die liewe inluisteraar? Liewe boetassussie, jy nie vanmôre nodig om opgetel te word deur die Here nie. Jy nie nodig vanmôre om opgelig te word, sê Here, my omstandighede, my situasie. Here, ek is teleurgestel, ek is seer, ek is hartseer, ek het pyn, ek is behoeftig. Maar Here, vanmôre wil ek die Here glo. Ek wil die Here vertrou, vir die Here sê, Here, hier is ek, tel my op en maak my heel. Stel iemand voor ons wat sê, Here, ek wil heel gemaak word. Ek is seer, ek is hartseer, ek is teleurgestel, ek is seer gemaak, ek het seer gemaak. Maar vanmôre wil ek sê, Here, tel my op en maak my heel vanmôre. Stel iemand is vanmôre wat saam met my sy voete of haar voete wil staan, sê, Here, ek staan vanmôre, vra Here, tel my op. Daar iemand is wat vra, staan saam met my. Daar iemand is wat voel soos ek voel vanmôre, sê, Here, tel my op vanmôre. Here, hier staan ek vanmôre, tel my op en maak my heel. Here, u ken my hart, u ken my storm, u ken my omstandighede, u ken my seer, u ken my pyn, u ken my droefheid. Here, maar vanmôre wil ek staan as hier is ek, Here, tel my op. Ek wil Here met dit sing, tot ek wil met vlei, en Here met dit speel, so nog nooit nie. Ek wil Here met dit sing. As jy vanmôre vir Here, ek wil insluit, ek wil ook vra, Here, tel my ook op vanmôre, met die deurboorde hand. Ek vra die Heer, kom maak my heel. Is dit jou gebed, staan saam met my op jou voete, en dan sing ons dit saam, prys sy naam. Oh my God. Dankie julle, dankie, Andrew. Tel my op, deurboorde hand. Tel my op, deurboorde hand. Hy tel jou op vanmôre, hy herstel jou vanmôre. Oh, dankie Here, hy tel op vanmôre.
wat U nou heel maak. Dankie vir elkeen wat U nou herstel. Dankie vir elkeen wat U nou by stil staan. Omstandighede verander, droefheid, 'n blydskap, trane en gelach verander. Dankie Here vir 'n optelmôre. Dankie vir 'n genesingsmôre. Dankie vir 'n verlossingsmôre. Dankie vir 'n voorsieningsmôre. Ek voel vanmôre U Heilige Gees, U soete teenwoordigheid en dankie dat U nou van hart tot hart sal beweeg. Ook hulle wat inluister vanmôre, optel vanmôre, genees, help vanmôre, voorsien vanmôre. Dankie vir elke deurbraak vanmôre. Aan U kom toe al die eer en die lof en die dank van ons harte om Jesus wille. Amen. Baie dankie, U neem dit. Prys die Here. Ja. Halleluja. Mighty God. Oh Lord my God. Dankie Here Jesus. Goeiemôre familie. Môre dankie. Dit gaan goed met julle. Amen. Almal se oogies blink hier van bo af, so daar gaan dit goed. Na 'n lang rit op die teerpaaie en op die grondpaaie, as ek terugkom by die huis van die Here, en ek is bly om saam met julle hier in die huis van die Here te wees. Amen. Een voordeel wat ek het hierso, hier hoef ek nie aansoek te doen om te deel met julle nie. En dit was my nog baie moeilik, ek was nou af vir 'n begrafnis en toe moet ek nou eers hier een vra en dan moet ek haar nog iemand vra voor ek kan iemand ook deel wat op my hart is. En ek dank die Here vir die vryheid wat ek het om oor sy naam te kan praat en te kan deel. Ouers, so julle wat deel is of wat deel uitmaak of wat iets in die droogtefonds inbetaal. Ek sê vir julle vanoggend baie dankie. Die ouens sê sonder die boer is daar niks nie, maar ek sê sonder God is daar niks nie. Ja. Hulle sê dank die boer vir die kos op die tafel. Ek sê dank God vir kos op die tafel. My streek waarvan ek kom is horendroog. Oh. Jy sien vir kilometers net swart en dan sien jy vir kilometers net 'n vaal kool en dan sien jy waar die wind opgaan. Maar ek dank die Here vir dit wat ook lief het. Daarso is daar nog hoop. Omdat ons aan 'n God glo wat werklikheid is. Maar saam met dit is my hartsbegeerte dat die Here die gemeente en die mense sal aanraak deur die Gees. Want hulle is net so droog, moedeloos. Ja. En ek kom vra dat die Here hulle sal oplig vanoggend. Daar het erin gekom. Ons en ek het sê vir julle die gedeelte wat afgekamp is tussen die waar die pad is 'n heining aan die weerskante. Daar kan jy die verskil sien. Maar van die draad in die veld in kan jy nie die verskil sien. Daar's water, damme wat daar staan. So 90 km voor brandvlei op Appington se kant toe die gereed tot en met Appington en verby. Maar verder af, Vriendal, Kapinie, hy gedeeltes, daar gaan niks aan. En gister het ek weer iets besef van vanoggend, hoe bevoorreg ons is wat hier in die bos is. Die bos is lowergroen, hy is sag. Maar daaronder is het kaal, horendroog en die wind tuister jou. Met my terugreis hierheen het die wind my basies amper met R1000 meer vir kos of brandstof verbruik as wat ek afgery het Kaap toe. En ek dank volgens die Here vir 'n veilige rit wat ek kon gehad het. Dat ek ook die familie daar kon bemoedig het. Van die een wat afgesterf het, was hulle se middelpunt
van lewe gewees. Was daar iemand, dan moes hy in die voorpunt staan. En vanoggend dank ek vir sy niggie, wat bereid is om in sy skoene te gaan staan, en die pad vir hy familie te lei. En ek glo dat die Here haar sal versterk, en omarm, en vir haar deur kry die droom wat sy het. En dan wil ek vanoggend, my vrou het gister of vanoggend gevra, waar was ek verlede week Sondag? Haar moes was op die pad gewees. En sy is nie geluk gewens nie. Nou vanoggend wil ek die geleentheid gebruik om haar geluk te wens op 'n geseënde lewensjaar. Mag die Here haar ook vir ons baie uitspaar. En weet dat ons vir haar lief is. En dat ons haar altyd sal waardeer en lief wees. En weet dat ons as gesin lief is vir jou. En dankie vir die omgee moeder wat jy is vir my kinders. En ons is baie lief vir jou. Dis mooi. Dis die Here amen. Vanoggend sit ek in die tuin. En ek besef weer eens, daar's niks anderster, of niemand anders kan jy dit leer. Die natuur is gemaak, het 'n saadjie het, deur ons Skepper. Daar's 'n plant, hy groei uit en hy hang so in die lug. Daar's nie 'n ding wat hom vas. Dit is wat die Here kan doen. Nie ons kan, hy plantjie kan opkom en dan groei sy takkie uit. Hy gaan nie af nie, hy op nie, hy gaan reguit so. En vanoggend wil ek hê ons moet moed skep. Wanneer dat die storm kom, en wanneer dinge vir jou te veel raak, gaan net uit jou kamer uit, dat jy buite kan kom. En dan kyk jy rondom jou, en jy kyk op. En al wat jy moet sê, dankie Here, dat U die Vader is. Ons Skepper is, en dan gaan jy sien, die storm wat jy nou mee geboek het, sal verdwyn. Baie dankie. Prys die Here. Amen. Dankie Here. Skep goed, hy tel nog op, en hy maak nog heel. Prys sy wonderlike naam. My broer en suster, ek wil vanmôre vir u sê, jy is kosbaar vir die Here. Vanmôre vir jou sê, weet jy wat? Ek voel vanmôre om te sê, is mense wat deur diep water gaan op die oomblik, wat bekommerd is, wat benoud is, wat seer het. Maar ek wil vanmôre vir iemand in hierdie plek sê, iemand wat in luister sê, jy is op die regte plek vanmôre. Somebody cares for you. His name is Jesus. Ek wil vanmôre vir iemand sê, luister mooi, jy is kosbaar vir die Here. Hy gee ag op jou. Hy tel jou op vanmôre, hy maak jou heel. Ek wil vanmôre, wil nie net die oor, net vir 'n oombliekie sluit, voordat vir u die woord, Janie kan ons dalk die tema op die bord sit. Hemelse Vader, u wat vanmôre die harte kenner is, en Here, u wat die niere proewer is. Here, dankie vanmôre dat u omgee. Dankie vanmôre dat u ag gee, en dankie dat u vanmôre troos, en dankie dat u vanmôre vertroos. Dankie dat u vanmôre sterk en versterk. Here, u ken elke seer, u ken elke traan wat gestort is. U ken elke bekommernis waarmee iemand hier na toe gekom het of inluister vanmôre. Here, omdat u die harte kenner en omdat u die niere proewer is, wil ek vanmôre sê, dankie Here vir elke optel. Dankie vir hierdie môre, vir 'n optelmôre, 'n genesingsmôre, 'n verlossingsmôre, en Here, dat u vanmôre ag gee en vanmôre sê, ons hoor en sien en smaak dat die Here God goed is. Dankie vir dit wat u vanmôre in harte doen. Ek bid Here, breek elke band, verbreek elke ketting môre, en laat u groot naam verheerlik word om Jesus wil. Amen. Baie dankie. My broer en suster, dankie. My orkes, ben julle baie wat dankie, waardeer julle. My broer en suster, ek dink vandag, het jy al gehoor, mense praat van, het jy dit gehoor? Het jy dat gehoor? Het julle dit gehoor? Ek het so gewens vanmôre,
terwyl jy sit, hulle moet ons net ons oog kon sluit, hulle moet net vir ons gespeel het. Hier is Lord of iets kostbaars, maar weet jy, ek wil vanmôre met jou praat oor omstandighede. Het jy gehoor? Ek wil jy moet mooi kyk, dat daardie man so oor ons oor is baie keer oop, maar vir die verkeerde men, hoor julle mense wat ek sê. Het jy dit gehoor? Hoor gesê, het jy gehoor? Nee, wat? En dan luister ons, en plaas ons die Heilige Gees, en ek wil luister. Ons gee ons oor te veel uit, hoor nou mooi, en ons hoor te veel goed wat ons nie moet hoor nie, en wat jou omgekrap maak, met jou gees uitslap. Wat wil Pst Attie vanmôre vir jou sê, liewe inluisteraar, liewe broer, liewe suster? Kom ons hoor weer by die Here, en ons laat toe, as iemand vir my sê, jy dit gehoor sê, is dit van die Here af. Want het jy nou alweer gehoor? Ek het dan gesien hoe vinnig het daai ou gery het. Het jy gesien wat het hy gedoen? Ons het baie om te sê, het jy gehoor van hom, van haar, van dit, van dat, maar wanneer laas het jy vir iemand sê, het jy gehoor, my God is koning. Het jy gehoor, hy het voorsien. Het jy gehoor, hy het onderneem. Het jy gehoor, hy het my deurgedra. Het jy gehoor, hy is en bly dieselfde Jezus. Hy is en bly dieselfde Jezus, wat omstandighede verander, wat droefheid en blydskap verander, wat trane in gelach raak. Jou bestaan. Het jy gehoor, my God is koning. Het jy gehoor, my God voorsien. Het jy gehoor, my God genees. Het jy gehoor, hy ken jou hart. Vanmôre wil ek vir jou sê, hoor nou mooi. Hy hoor as jy roep. Hy hoor as jy praat. Vanmôre wil ek hê jy moet mooi luister. In die woord van die Here, jy kan maar net luister die 3 versies. In Josua, die 2de hoofstuk. Boek van Josua, 2de hoofstuk, bladsy 223 in die Ou Testament, by Bybel. As jy nou nie weet, dan begin jy sê Gerus, Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium, Josua, het jy. Het jy ook Gerus, Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium, maar my net nie bygeneem, gaan so gaan. Gerus, Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium, Josua, Rigters, dit, jy saam met 2 saam, jy moet respek, moet skep, moet ek, Ester, ja, Ester, Job, spreek, maar saam, prediker, ek sê, dan jy lang of by. Dan jy lang of by. Soos jy daar, Gerus is, Exodus, Levitikus, dan kan jy makkelijk daarby ekkom. Anders dan gaan jy daar voorbij gaan. Goed, net die 3 versies. 10de versie van Josua 2. Want ons het gehoor. Hoe klink dit, ne? Dit klink nog mooi. Maar hoor nou, gehoor dat die Here die water van die Skelfsee voor julle uittog uit Egipte laat opdroog het. Kan jy vanmôre sê, ek het gehoor jy het 'n wonderlike getuienis. Het jy al 'n getuienis wat die Here vir jou gedoen het? Kan ek net die hand sien vir wie die Here al iets gedoen? Amen. Deurgedra. Het jy al gehoor, my God is koning? Het jy al gehoor, hy antwoord? Het jy gehoor, hy voorsien? Het jy gehoor, hy genees? Het jy gehoor, hy antwoord? Prys sy kosbare naam. Nou die gisteroggend gaan eet ons saam met mense wat die Here uitgedraad en uitgehelp het deur die jare, deur omstandighede van droefheid na blydskap, van trane na gelag. En weet jy wat gistermôre toe saam met hulle is? Toe kan ons voel die ervaring en sê, Here my God is koning. Ek het gehoor, hy het gehoor. Ek het gehoor, hy het geantwoord. Ek het gehoor, hy voorsien. Ek sê, hy is en bly dieselfde Jezus vir jou vanmôre. Ek wil vanmôre sê, hy tel nog op, hy genees nog, hy verlos nog. Ek sê, ek hoor vanmôre, hy is koning van die konings, hy is die lelie van die dale, hy is die blinkende worster, hy is die antwoorder van gebed, van droefheid na blydskap, van trane na gelag. Halleluja, my koning lewe. Halleluja. Kom ons gee maar lof vir dit. Halleluja. O, prys die Here. Weet jy wat sê hy? Hy sê hierdie kosbare woorde. Hy sê, laat opdroog het wat julle die 2 konings van die Amorite, Sihon en Og, oorkant die Jordaan aangedoen het, dat julle hulle met die bandvoet getref het.
dit tyd geword, dat ek en jy weer sê, so sê die Here. Dat ons weer sê, ek is jammer, my ore is nie asblik nie. En dan, ons hoor te veel verkeerde goeders. Ek wil vanmorgen sê, kom ons hoor weer verslag, wat sê die Here. Kom ons weer luister, kom ons luister weer na die positiewe goeders, en sê, Here, U is groter as my probleme. Sê gou dit vir my, sê gou vir jouself, die Here is groter as my probleme. Sê dit vir jouself, prys sy manne, die 11de versie. Toe ons dit hoor, kyk hoe staan daai man, en kyk, sy oor is eintlik uitgetrek, en eintlik 'n groot oor. Toe ons dit hoor, het ons hart gesmeld, sodat daar by niemand enige moed meer oorgebly het, teenoor julle nie. Want die Here, julle God, hy is God in die hemel daarbo en op die aarde hieronder. Halleluja. Het julle gehoor? Ons God is koning. Het julle gehoor? Ons God hoor. Het julle gehoor? Ons God antwoord. Het julle gehoor? Ons God voorsien. Ek sê, kom ons luister weer. Ek sê, ek het gehoor. Hy leef en omdat hy leef, sien ek kans vanmorgen. Ek sê, ons God lewe. Ons God antwoord. Ons God voorsien. Halleluja. Ek sê, ek hoor vanmorgen. Hy is en bly dieselfde Jesus. Roep my aan. In die dag van my dood, ek sal jou uittel. Hoor wat sê hy? Toe ek dit gehoor, wat het jy gehoor? Nee, ek het gehoor. Luister, dit gaan rof, dit gaan, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, hoor weer vanmorgen die woord van die Here. Ek wil vir iemand sê, liewe inluisteraar, as jy luister vanmorgen, wil ek sê, hoor vanmorgen, my God is groter as jou en my probleme. Kan ek dit mooi sê, hoor dit ek sê, maak so, dan hoor jy nou mooi wat ek sê. Luister mooi, hou jou aan so agter jou oor. Dan sê jy, my God is groter as my probleme. My God, ek hoor, hy sê vir my, be still and know that I am your God. I will carry you through, I will guide you through, I will protect you through, because I'm greater than any problems that you or I may have. Hallelujah! Hy is groot, ons kan amen. Prys sy wonderlike naam, halleluja. Oh, prys die Here. Toe ons dit hoor, mens en dis mooi, die 11de versie, sweer dan tog nou vir my, by die Here, dat, terwyl ek aan julle 'n guns bewys het, julle ook aan my familie 'n guns sal bewys, en gee my 'n betroubare teken. Ek sê vanmorgen, ons gaan klaarmaak. Maar ek wil vanmorgen vir jou sê, daar is een oorwinning vir ons kinders kans om in te kom, sondagsskool maatjies kom maar in. Ek wil vanmorgen vir jou sê, my God antwoord, ons God antwoord, hy voorsien, hy onderneem. Ek wil vanmorgen vir jou sê, het jy gehoor, en hy sê, nee wat, as jy vanmorgen my sê, nee wat, dan wil ek vir jou sê, hy is koning van jou omstandighede, hy is groter as jou probleme, hy is groter as jou omstandighede, hy is vanmorgen hier om vir jou te sê, het jy gehoor? Ek het gehoor vanmorgen, hy tel my op, hy maak my heel, ek het gehoor vanmorgen, hy genees, ek het gehoor vanmorgen, hy verlos, ek het gehoor vanmorgen, hy gaan jou deurdra, prys sy kostbare naam, halleluja. Ek wil maar sê, waar is jou omstandighede, wat is jou omstandighede, wat is jou toestand? Ek sê, hy is groter as jou omstandighede. Het jy gehoor? Hy gee ag op jou. Het jy gehoor? Hy sien jou raak vanmorgen. Het jy gehoor? Hy vat vanmorgen oor, luister nou mooi. Hulle sê, met hierdie vliegtuig met die twee so ag, ek dink wat die lugmagvliegtuie, en dan kan ek dalk by die twee mense so uit is in die hawe, so wat is dit ook al, twee reis so agter mekaar. Dan leer hulle nou die nuwe vlieënier. Dan ry hulle nou. En dan sê hy vir hom, vat jy nou oor, dan ry, as hy sien hier, ou kan, gaan nie reg kom, dan vat hy oor. Maar as altyd die vliegtuig. Jy en ek is altyd die omstandighede. Maar hoor nou vanmorgen, as jy nie kan nie, hy kan. As jy nie in staat is nie, hy is in staat om jou veilig weer te laat neerkom, hy is in staat om jou veilig te laat land. Ek wil vanmorgen vir jou sê, hy spesialiseer in die onmoontlike. Ek sê vanmorgen, wil ek vir iemand sê, be still and know that he is your and my God. He will protect you, he will guide you, he will help you, he will provide for you like nobody else can do.
Halleluja. Ek het vanmôre 'n boodskap vir iemand in hierdie plek. Ek wil môre sê jou finansies is 'n ruller. As jy besigheid oopmaak, as jy kyk, dis die einde van die maand. Pastoor, ek kom goed my geld uit, is net die laaste 28 dae wat dit rondgaan. Vanmôre wil ek vir jou sê, hy is daar om vir jou die ander 28 dae oop te help. Want hy is groter. Vanmôre wil ek sê, hoor nou mooi. Het jy gehoor, hy wil voorsien. En hoor nou mooi, as jy vanmôre hier is, dan sê, toe dit hoor, het ek moed geskep. Het jy gehoor, hy gee om vir jou. Het jy gehoor, hy voorsien. Het jy gehoor, hy antwoord. Het jy gehoor, hy help jou. Het jy gehoor, hy kan. Het jy gehoor, hy sal staan. Ek wil vanmôre sê, as jy hieruit kan sê, toe ek dit hoor, het ek moed geskep, want my God is koning, hy is groter as my omstandighede, hy is groter as my situasie. Ek skep moed vanmôre. Wat het jy gehoor, sê die een vir die ander? Nee, wat? Ek het gehoor, my God is koning. En hy tel my op, en hy dra my neer. Wat is jou omstandighede vanmôre? Sê Pastoor Attie, jy weet nie vanmôre, jy ken nie my situasie nie, maar ek wil vanmôre vir jou sê, hy is daar om jou op te tel en jou deur te dra. Kom ons buig die hoofde, kom ons sluit die oë vir 'n paar oomblikke. My musiekdepartement kom vir my voor, terwyl ons oë sluit vanmôre. Wil ek vanmôre sê, my broer, my suster, ek het vir jou boodskap vanmôre. Het jy gehoor, hy gee om vir jou. Het jy gehoor, hy tel jou op vanmôre. Het jy gehoor, hy gee om vir jou vanmôre. Het jy gehoor, vanmôre, hy gee ag op jou vanmôre. Het jy gehoor, vanmôre, ek is groter as jou probleme. Het jy gehoor, vanmôre, be still and know that I am your God. Ek kan, ek wil jou help, wees stil vanmôre. Plaas jou vertroue in my, soos daai tweede vleenier, oorgee aan die hoofvleenier. En 'n landveiler wil die koning van die konings vir jou sê, raak jy stil, ek is in beheer van jou omstandighede, ek is in beheer van jou liggaam, ek is in beheer van jou finansies, ek is in beheer van jou huisgesin, ek is in beheer van jou kinders, raak jy vir 'n oomblik stil vanmôre, ek vat oor. Ek weet nie hoe ek vir iemand moet sê nie, die Here sê ek moet vir jou sê, raak nou stil, hy vat vandag oor, en jy sal weet, hy het oorgevat, as jy hom toelaat. Gee heeltemal oor, en sê, hier is my situasie, Here, ek gee oor in die hande van 'n lewende God. Ek dank U, Here, dat U oorvat vanmôre, ek dank U dat U herstel, ek dank U dat U voorsien, ons dank U dat U antwoord, ons dank U dat U deurdra, ons dank U dat U genees, dank U dat U verlos, dank U, Here, vir hierdie môre, vir 'n rooi letter môre, wat U optel en sê, my seun, my dogter, jy is kosbaar vir my, ek tel jou op, ek maak jou heel, ek voorsien, en ek antwoord vir jou, in Jesus naam, en ons dank U daarvoor, amen. Prys sy kosbaar. Halleluja. Ek dink so, net voor ons na die dagmaal te gaan, wil ek hê met môre die geloof, die klein dame, kom jy kan agter sien. Wees stil, en weet, ek is die Heer. Ek spreek, en wind en golwe bedaar. Ek sal ook jou getrou bewaar. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek ken jou pyn, jou donkerste nag. Ek is by jou. Ek gee jou krag. Is dit nie mooi nie? Wil ek weer verder lees? Wees stil en weet, ek is die Heer, en bring na my jou kommer en vrees. Ek sal vir jou 'n toevlug wees. Wees stil en weet, ek is die Heer. Bly waak en bid, volhard in geloof. Ek is by jou, soos ek beloof. Is dit nie vanmôre ons boodskap vanmôre? Is dit nie boodskap vanmôre? Ek weet nie of ons gaan probeer sing nie. Ons sal nou nie sing nie. Ons sal net, wil ek net vir jy moet weer kyk. Ek wil vanmôre sê, as jy by die punt kom wat jou is, steek jou op jou bors. Sit dit by jou op jou nie asseblief. Ek wil net mooi luister. Sal nie sing nie, ek wil net, maar ek gaan weer vir jou lees. Maar as jy by jou punt kom, jy voel jy is verby, sit jou hand op jou bors, sê, dankie Here, Vader. Wees stil, my broer, my suster, wees stil. Hy sê, ek is die Heer. Ek spreek die wind en die golwe in jou lewe en in jou omstand, ek spreek dit aan. Ek sal ook jou getrou bewaar in hierdie omstandighede. Wees stil en weet, ek is die Heer. Hoor nou
in jou liggaam, in jou geestelike en jou liggaamlike pyn. Ek ken jou pyn, jou donkerste, moeilikste omstandighede. Ek is by jou. Ek, die Here, gee jou krag. Ek tel jou op. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek bring, hoor nou mooi, na my, bring na my jou kommer. Mense, kommer, gejaagde, bekoelde siel, kom, bring jou kommer en jou vrees. Wat gaan word? Wat is die omstandighede? Ek sal vir jou 'n toevlug wees. Wat gebeur? As jy kom, gaan ek vir jou toevlug wees. Die laaste ene, wees stil en weet, ek is die Heer. Bly waak en bid, volhard, bly glo, bly vertrou, want ek is die Heer en ek sal jou beloof. Prys sy die flikker naam. Gaan dit môre. Baie dankie Jesus. Ek wonder, wil jy net saam met my staan? En as gereed ek sê, ons die nagmaal bedien. Ons gaan nie baie tyd opneem nie. Wil jy saam met my staan, liewe broer? Kom ons staan net so. Kom ons staan net. Dit 'n ou koortjie saam sing. Ek wil jy moet mooi. Vanmôre sê Here, ek staan in die geloof op, omdat U my omstandighede ken. My situasie, ek gaan vanmôre aan die tafel sit. Ek gaan nie baie tyd oor die tafel. Ek red vanmôre sê, die tafel wil ek hê, jy vanmôre sê, Here, ek hoef eet en drink en vat my oorwinning in die naam van U, want die Here het vir my gesterf aan die kruis en hy die beker brood nie meer gebreek sê, neem eet, dis my liggaam wat vir jou gebreek. Die beker na die ete met hierdie woorde, hierdie beker is Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels daai tot my gedagtes. Vanmôre wil ek sê tot sy gedagtes, vat jou oorwinning, jou dankbaarheid, jou lof, jou eer, bring dit vanmôre aan hom in. En dat hy jou optel vanmôre, dat hy jou herstel vanmôre. Ek wil bid vanmôre dat hy elkeen van môre, want sê Here, ek dank U vir 'n optel môre. Ek dank U vir 'n genesingsmôre. Ek dank U vir 'n voorsieningsmôre. Ek dank U vir 'n ondernemingsmôre. Prys sy lieflike naam. Baie dankie, kom ons sing saam. Dankie vir die musiekdepartement, dankie. Dankie Here. Dankie vir die musiekdepartement, dankie. Halleluja. Oh yes.
so lekker. My broers my het melk met die gereeld, asseblief, baie dankie. Baie dankie, baie dankie. Mighty God. Baie dankie. My broer en suster, ek wil vanmôre 'n stelling maak, dat as jy vanmôre glo, dat God groter as jou probleme en omstandighede is, gaan jy kry en smaak en sien net wat jy glo. Ek voel vanmôre vir iemand te sê, you are on the brink of a miracle. Die Afrikaanse probeer sê, jy's op die punt van 'n deurbraak in jou omstandighede, in jou situasie. God is groter as jou omstandighede, glo dit vanmôre, vat dit vanmôre. Ek voel om vir iemand te sê, in hierdie plek, jy het gekom in liewe inluistraat, waar jy ook al mag wees, jou omstandighede het jou donker gelyk, jy het nie geweet hoe om hier uit te kom nie, maar ek het vanmôre 'n boodskap vir iemand in hierdie plek, of iemand wat inluister vanmôre, en sê jy het vanmôre op die regte plek gekom, die regte inskakeling gedoen, die regte, want die Here is besig om vir jou te sê, raak net stil en ek wil oorvat. Raak jy stil, ek vat jou omstandighede oor. Raak stil en weet ek is groter as jou omstandighede. Wil vanmôre vir jy sê, ek wil graag die getuienis hoor. Liewe inluisteraar, laat weet ons. Wil vanmôre vir u sê, liewe broer en suster, laat weet ons wat die Here na vanmôre vir jou gedoen het. Ek wil vanmôre vir jou sê, God gaan vir jou iets baie besonders doen. Vanmôre wil ek sê, my broer, my suster, Elton, be stil. Moenie stry nie, moenie veg nie, moenie beklei nie. Let him do it for you. Be still. He's greater than all the problems that you may have. Ek wil vanmôre vir iemand sê, jy is bekommerd oor 'n situasie. Baie bekommerd. Maar jy gaan vanmôre, en liewe inluisteraar, namens jou soms vanmôre, en dan wil sê, Here, ook vir elke inluisteraar vanmôre, wil ek bid dat u nou oorneem. Ek voel om uit hier te sê, dis op lig, dis opgeneem, u wat hier sit my getuig môre. God gaan iets baie besonders vir iemand, vir mense, ek wil nie sê iemand nie, want klink is soos een persoon, vir mense gaan doen na vanmôre. Ek wil vanmôre vir jou sê, hy het gehoor en hy het geantwoord, hy het geluister en jy gaan sien en sê vanmôre het die Here ag gegee op my omstandighede. Het die Here ag gegee op my hand. As jy dit vanmôre glo, sê Here, ek gee oor vanmôre. Steek net jou hand en sê dankie Here, dis oorgegee in die hand van die Here vanmôre. My omstandighede is oorgegee in die hand van die Here. Prys sy wonderlike naam. My broers, in die Bybel sê, en nadat hy gedank het, die brood geneem en gebreek en gesê, neem eet, dis my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. Want so dikwels jy hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig jy die woord van die Here. Net so ook die beker na die ete met hierdie woorde. Hierdie beker is Nuwe Testament in my bloed. So dikwels jy daarin drink, verkondig jy die dood van die Here totdat hy kom. Want so dikwels jy hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die oorwinning, genees en redding totdat hy kom. Ek wil môre sê, ek drink en eet vanmôre in die geloof, my oorwinning, my genesing, my verlossing en my vrede. Ek wil môre vir jou sê, kind van God, ou mense moet sterwe, jong mense kan sterwe. Maar vanmôre wil ek hê jy moet in oorwinning vanmôre sê, ek dank die Here vir my gesondheid, ek dank U vir my familie, ek dank U vir my finansies. Ek wil vanmôre sê in die geloof, wil ek vanmôre sê, dankie Here, U het ag gegee op my. Amen. Sit jou hand op jou bors, sê Here, U gee ag op my vanmôre. Sê dit vir hom. Sê Here, ek wil dit vir hom sê. Sê Here, dankie U gee ag op my vanmôre. Dankie Here, U gee ag op ons omstandighede. Dankie Here, U gee ag op my familie se omstandighede. Dankie Here, ek in my huis is in U hand vanmôre. Ek dank U Here dat U my hierdie nagmaal op my en my huis ag gee, op my en my familie ag gee, op my gesondheid, op my kinders, op my familie, my vrou Here. Dankie dat ons oorgee vanmôre in die hand van 'n lewende God. Elkeen wat inluister, elkeen wat hier is Here, ons sê vanmôre dankie vanmôre. Ek wil vanmôre my broers, ek wil hulle eers bedien sodat hulle neem eet die broodjie, dankie. Neem eet sy liggaam, sal ek vir die beker oopbring. Neem eet sy liggaam vir jou gedaan, neem eet sy liggaam, doen dit tot sy gedagtenis. Want so dikwels as jy doen jy
Verkondig jy dood van die Here totdat hy kom. Verkondig jy oorwinning en genesing totdat hy kom. So, die beker na die ete, met hierdie woorde hier in die Nuwe Testament, in my bloed, doen dit so dikwels laat dink tot my gedagtes. Want so dikwels julle die brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Broer Hierdie, sy bloed wat vir jou gestort is, doen dit tot sy gedagtes. Neem in oorwinning in Jesus naam, dat ons U bedien. Baie dankie, sy bloed wat vir jou gestort is, doen dit tot sy gedagtes. My broer Elton, sy bloed wat vir jou doen dit tot sy gedagtes. Jou oorwinning vanmôre is nader as wat jy dink. Dankie Here vir hierdie deurbraak vir Elton vanmôre. Ek eer en prys die Here dat jy vanmôre so uitsonder en sê ek gee om vir jou. Beverdien dit wat jy deurgaan het. Dit wat jy deurgaan vanmôre van die Here oor in jou omstandighede. Sy bloed vir jou gestort het. Prys sy lieflike naam. My broer Arie, sy bloed vir jou gestort. Vat vanmôre daai storm, daai benoudheid en bekommernis. Vat vanmôre oorwinning in sy Here. Ek vat die oorwinning voor in Jesus naam. My liefie, jy gaan weer geweldige storm in omstandighede. Jy weet nie wat kan doen. As dit nou omstandighede, môre wil ek vir jou sê, hy gaan oorneem. Jy sal getuig gesê, hy het ag gegee. My omstandighede was vir my te groot. Ek neem oor môre. Dankie Here dat U oorneem. Neem dit sy lig aan wat vir U gebeur het. Sy bloed wat U gestort is. Dankie Jesus. Prys sy kosbare naam. Dankie Here vir getuienis van daardie van oorwinning, van deurbraak, van beskerming. Al die eer op U toe in Jesus naam. Prys sy kosbare naam. Dankie Here. My broer en suster, doen dit tot sy gedagtenis. As ons dit doen vanmôre, dan doen ons môre tot die getuienis wat ons gaan uitdra tot eer van sy lieflike naam. Prys die Here. Ek gaan vra dat my broer Hierdie vir my, as jy kan nie, as ek broer Hierdie, die broodjie hier voor begin dan asseblief. Ek dink, die kan ek vra, my broer Fernie, sal jy vir my daar kan opgaan die broodjie? Dankie, Johnny. My broer Elton van broer Hierdie volg. My broer Arie, met my broer daarvoor, gee net 'n kansie om 'n bietjie te kan beweeg, so die kom. Fill my cup, Lord. Gee net 'n kansie om te beweeg. As jy die kelkie wil gebruik, gee net alles gaan nou by die kom. Dan gee jy so 'n kansie gee, dan steek jy net die alkohol, dan gaan daar nie en my broer daar vir by die kelkie. Gee net so 'n kansie, weet wat daar voor wil. Luister mooi na die woorde. Fill my cup, fill it up, Fill it up, Lord. Make me whole. There are millions in Thank you, Lord. world who are craving Oh Lord, my God. the pleasure Dankie, Here. earthly things afford. Dankie, Here. But Halleluja. none can match my wondrous treasure. Yes, true. That I find in Jesus Christ my Lord. Fill my cup, Lord. Fill my cup, Lord. I lift it up, Lord. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Fill my cup, Fill my cup. fill it up, and make me whole. So my brother, if the things this
fill my cup, fill it up and make me whole. Oh, dis mooi, né? Johnny, oh Lord my God, how great thou art. Ek wil net 'n kans om klaar te maak. Yes. Ek voel die tegenwoordigheid. Arie gaan so opkry vir ons die kelk. Dit gaan so opkom aan die kant. Die kelk is hier net na die kant toe, Arie kom optel. Luister mooi na hierdie woorde. Prys sy kosbare naam. Halleluja. My broers net voor ons afgaan. Ek wil vanmôre sê, God is groter as jou omstandighede. Ons dink aan hulle wat vanmôre hier kan wees, ons dink aan hulle wat gister die naweek, dink aan soos ek hier daar onder Palaborwa, sê daar Palaborwa vir die week, en soos van ons mense weg,
Ons dink dat hulle die Here hulle waar en veilig vir ons terugbring. Weet jy wat? Ons mis ons mense as hulle nie is nie. Ek mis hulle as hulle nie is nie. En ek glo hulle mis ons op. Dink julle nie so nie? Dink jy nie hulle mis ons diens vanmôre? Ek is opgetel vanmôre. Ek is versterk vanmôre. Al die eer aan die Here, al die lof aan die Here. Weet julle wat? Ek is so kosbaar dankbaar vir sy kosbare liefde, sy grootheid. Dankie vir dit wat hy vir ons doen en vir ons beteken. Al die eer lof om aan toe. Mag die Here u baie ryklik seën. Ons gaan net so siddig en ons afsluiting met die afkondiging doen. Dankie Hemelse Vader vir 'n mooi, kosbare, wonderlike, God-gegewe dag. Maar ons weer net vandag kon sê hoe groot is U. U is groter as ons omstandighede, U is groter as ons situasies. Here, dankie dat U nog gebed hoor en antwoord. Dankie dat U nog voorsien. Dankie dat U nog onderneem. Dankie dat U nog red. Dankie dat U nog genees. Here, as ek kyk hoe baie keer ons gebid het en hoe wonderlik U gehoor, geantwoord, voorsien en onderneem het, dan wil ons net sê waarlik ons dien 'n God wat hoor, 'n God wat antwoord, 'n God wat voorsien en 'n God wat onderneem. Baie dankie vir 'n kosbare God-gegewe môre. Dankie dat ons môre sê dankie vir die prys wat U vir ons betaal het aan die kruising van Golgotha. Ons môre kan sê al die lof en die eer kom U toe. Dankie vir 'n geleentheid om lofpryse en danksegging aan U te bring. Breek nou elke band, verbreek elke ketting, Here, en laat U mooi naam vir U. Al die lof en eer kom U toe. Laat die liefde van die Here en die seën van die Here oor elkeen van ons rus, ook ons inluisteraar. Laat die lieflike seën van die Here oor ons sal rus. Dankie vir 'n kosbare oggend. Ons eer en prys U daarvoor in Jesus naam. En ons sê vir U so dankie, Here. Ons kyk uit na vanaand met die verwagting, pastoor Evan Colbert wat ons vanaand bedien. Here, bid alreeds dat U hom gaan seën vanaand, dat ons vanaand 'n kosbare diens in die Here gaan hê. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.